Baie welkom by vandag se luistermeditasie. Vandag is Woensdag, 13 Julie. En ons staan vandag by een vers stil, wat ons lees van het 1 Korintiërs 15, vers 26. Hier is 'n oomblik van stil word en nadenke. 'N oomblik van gebed. 'N oomblik om jouself as het ware her toe te wy, tot die Here, om jouself doelbewus na sy lig toe te draai. Nou jy daarom om vir 'n oomblik stil te raak, jou oë toe te maak, en bloot bewus te raak van dit wat om jou aangaan. Wat is dit wat jy hoor? Wat is die sensasies wat jy in jou liggaam voel? Wat is die dinge wat op jou hart rus? In watter spasie is jy vanoggend? Dalk sou dit help om jouself die vraag te vra: hoe gaan dit met jou? Neem die volgende oomblik en gebruik dit as 'n oomblik waar jy bloot vir die Here kan erken waar jy is, wat jy ervaar, en dit doelbewus vir die Here te gee. Ons praat vandag oor 'n redelike sensitiewe tema, die dood. Iets wat elkeen van ons tot 'n mindere of meerdere mate al teëgekom het. Om ons in te lei in hierdie oomblik van nadenke en gesprek, wil ek jou nooi om na die volgende lied saam te luister, Life and Death, wat deur Cardall gespeel word. Neem hierdie oomblik om na te dink oor die mense in jou lewe wat jy al in die dood afgestaan het, en ook hoe jy dink oor die dood. Luister saam na die lied, en laat toe dat jou denke jou lei, na waar ook al dit heen gaan. Thank you.
Ons staan vandag stil by Korintiërs 15, vers 20 tot 26. Maar nou, Christus is opgewek uit die dood, as eersteling uit die wat gesterf het. Aangesien die dood deur 'n mens gekom het, het die opstanding van die dooies ook deur 'n mens gekom. Net soos almal deur hulle verbondenheid met Adam sterf, so sal almal in Christus lewend gemaak word. Maar daar is 'n volgorde. Die eersteling is Christus, daarna, by Christus se koms, die wat aan hom behoort. Daarna kom die einde, wanneer hy die koningskap aan God, die Vader, oordra, nadat hy elke mag, elke gesag en krag vernietig het. Hy moet as koning heers, totdat die Vader al sy vyande aan hom onderwerp het. Die laaste vyand wat vernietig word, is die dood. Wanneer een mens jonk is, denk jy nie besonder baie aan die dood nie. Dit is eers wanneer jy ouer raak, dat die werklikheid baie meer insink. En die dood is nou eenmaal 'n vreemde werklikheid, dat ons 'n begin en 'n einde het. Daar was 'n tyd toe ons nog nie bestaan het nie. Daar sal ook weer 'n tyd wees, dat ons nie meer sal bestaan nie. Maar of jy nou jonk of oud is, wat ook al die geval, dit is ons so dat 'n mens in sekere fases van jou lewe meer dikwels aan die dood dink. Vooral wanneer jou kragte al hoe minder word en jou besoeke aan die donker al hoe meer raak, wanneer die broosheid van die lewe jou dikwels daaraan herinner dat jou lewe ook ergens 'n grens het, dat dit wat jy betref ook eenmaal 'n streep getrek sal word, dat jy jou ook, soos die miljarde mense wat vooraf gegaan het, uiteindelik in die donker muur van die dood te pletter sal loop. En ons reaksie hierop is dat dood 'n vyand is. Die Bybel verwys self na die dood as 'n vyand. Want die dood voel vir ons onlogies, onnatuurlik en ongewens, of jy nou 5 jaar oud is of 40 of 80, en ons is vyandig teenoor die dood. Al het jy al jou ander vyande die loef afgetrek, haal hierdie vyand der vyande jou tog in, oorrompel jou en verower jou. Jou ervaring van sinneloosheid kan jy nog in 'n tyd lank met allerlei trucs besweer. Jou siekte met die behulp van mediese wetenskap verwyle van jou lyf af wegkeer. Maar die dood? Ha, die dood is die dood. En as ons nie bereid is om so oor die dood te dink nie, dan dink ons anders daaroor. Dan is ons as het ware vyhandig teenoor die dood. En ons begin soek ons troos in dit wat die lewe voor die dood bied. Ons sê vir onsself, laat ons dan maar die beste maak van elke oomblik wat ons kort tydspan op hierdie aarde, na die plesier van elke uur gryp. Laat ons eet en drink, want môre sterf ons. Lig die glase, pak die tafels vol, laat die musiek begin. Waarom nie? Weet jy dit nie? Verstaan jy dit nie? Eersdaag is dit tog, fluit fluit, my storie is uit. Môre is ons stof en as. Dood en dood is dood. Hoe dink jy oor die dood? Ek nooi jou in hierdie oomblik aan 'n paar konkrete voorbeelde te dink van maniere waarop mense probeer om enige gedagte aan die dood self dood te druk en waarom mense dit doen.
In Christus oorrompel en verower hy op sy beurt die dood. En ons sien dit in Jesus se opstanding en die belofte dat die dood nie ons einde is nie. Dat die kruis die angel uit die dood uithaal. Dat ons nooit kobaai sê nie, maar bloot net sien later. Maar watter waarborg het ons dat God sterker is as die dood? Dat hy die laaste vyand sal oorwin? Die feit dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, dat hy die dood alreeds oorwin het. God het alreeds die eerste skuif gemaak wat die dood geskaakmat het. Alreeds die domein van die dood so binne gedring het, dat die dood van binne uit vernietig is. Op ons opstandingsdag sal bloot dit wat alreeds is, duidelik blyk. Daarvoor sal God se trou sorg. As gelowige leef ons se lewe, en het leef ons met 'n insig dat die dood nie die einde is nie, en dat die dood oorwin is. Met ander woorde, daar wag iets groter vir ons, dat die dood nie die finale seer is nie, dat het nie die ding is wat ons behoort te bepaal nie, maar dat ons groei in 'n groter lewe, 'n lewe hierna, 'n belofte dat God se trou en sorg groter is as dit wat ons selfs nou ervaar, in ons pyn en in ons seer. Dalk is daar troos in Psalm 89 vers 1. Daar's 'n lied daaroor geskryf. Van goedertierentyd sal ek vir ewig sing en aan U trou, o Heer, altyd my hulde bring. Want soos 'n tempel wat op vaste fondamente verrys het, so rys die ewige guns wat U aan ons bewys het. En soos die hemelboog nooit uit sy stand sal wyk nie, so seker sal U trou nooit wankel of beswyk nie. In lig van dit wat Christus vir ons kom doen het, en die angel uit die dood uitkom haal het, sou jy nie dalk anders na die dood kon kyk nie. Ek nooi om die volgende oomblik te neem en hieroor na te dink en met die Here daaroor te gesels. Here, God van lewe, dankie dat U uit die troostelose plek van almal, die graf, die grootste troos van almal, die lewe, kom skep het. Here Jesus, U is my lewe, U is my troos, U alleen. Amen.